Hartlik goeienaand geliefdes. Op hierdie aand kan ons ook die sekerheid hê dat ons Here ons elke dag vashou en op grond van dit wat ons elkeen beleef het, dit wat vir ons voorlê en dit wat ons van die werke van ons Here aanskou, kan ons verklaar dat my hulp in die naam van die Here is wat hemel en aarde geskaap het en getrou bly tot in alle ewigheid. Genade, vrede, barmhartigheid vir u van God ons Vader deur Jesus Christus, ons Here, met die kragtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Tot lof van die Here gaan ons nou saam sing van Psalm 150, vers 1, 2 en 3, en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Onse troue, almagtige hemelse Vader, dankie dat U ons elke dag en elke oomblik vashou, dat U ons in en deur alles, Here, dra en versorg en bewaar en beskerm. Dankie dat ons so aan die einde van nog 'n dag met vreugde kan bely dat U ook hierdie dag gegee het, dat U ook hierdie dag vir ons moontlik gemaak het en daarby, Here, die ryke belofte kon aanskou van U troue versorging. Elkeen wat in hospitale verpleeg word en aansterk, ons dierbares, Here, wat by die huis ook nog steeds behandeling ontvang. Ja, Here, elkeen van die kinders, oud en jonk, op watter plek en watter deel van die wêreld vanaand ons ook al mag wees, kan daarin berus dat U ons name ken en dat ons daarom kan weet dat ons as oorwinnaars by mekaar kom. Ja, in 'n tyd, Here, wat vir ons moeilik is, in 'n tyd waarin ons leiding soek, in 'n tyd van beproewinge en soveel sake wat ons moet aanspreek en duidelikheid oor kry. Hoe, Vader, gaan hierdie week vir ons loop? Watter dinge en konfrontasie sal daar wees? Hoe sal ons die uitdagings van elke oomblik hanteer? Dan weet ons dat ons maar net aan die voete kan sit
en by U kan pleit om U nabyheid, om U leiding en U teenwoordigheid, wat ons reeds so getrou ervaar. Dankie vir die verlossingswerk van ons Here Jesus Christus. Dankie vir die inwoning van die Heilige Gees, en dankie Vader vir die openbaring en die bekendmaking van U mag, want daardeur bly ons behoue en veilig. Bring vir ons wysheid in die oorweging van elke besluit, en waar ons in die dae van onsekerheid, Here, smag na uitkoms en verandering, dat ons weliswaar wil weet hoe sal dit alles verder verloop, dat ons 'n rustigheid mag ervaar en weet, daar is nog ander kinders van U, ons geliefdes, wat saamworstel deur die geskiedenis. Here, het U gewys sodat U ons elkeen vashou en sodat U ons elkeen bewaar en beskerm. En nou wil ons ook so hierdie nag tegemoet gaan, dat ons môre verkoop sal wees deur U krag, om ook U werke voort te sit. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan andermaal, geliefdes, nou saam sing van skrifruiming 9:4, daarvan verse 1, 3, 5 en 6, waarna ons skriflesing sal volg. Skrifruiming 9-4, vers 1, 3, 5 en 6. Ons skriflesing vanaand, geliefdes, in 2 dele in die Nuwe Testament. Ons het in die afgelope week se oordenkings ook stilgestaan by die brief van Paulus aan die Efesiërs, en dan sal ons ook later 'n gedeelte lees in Openbaring hoofstuk 2. Ons skriflesing dan vanaand Efesiërs 6 vanaf vers 10 tot en met vers 18 en die eerste 7 verse van Openbaring 2. Verder nog dit: soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag en elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld,
teen elke bose gees in die lug. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Doen dit alles bidtend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Dan lees ons later weer van dit wat in Efese deur die Here Jesus Christus uitgewys word as hy daardie gemeente besoek. Openbaring 2, die eerste 7 verse. Skryf aan die leraar van die gemeente in Efese. So sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die 7 goue lampe rondgaan. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan die slegte mense nie verdra nie. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgee dat hulle apostels is en dit nie is nie, en gevind het dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie vir my naam verduur en julle het nie moeg geword nie. Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle al agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Anders, as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en sal ek julle lamp van sy plek af wegvat. Maar dit het julle darm in julle guns. Julle verafskie wat die Nikolaïte doen, net soos ek dit ook verafskie. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. Niemand, geliefdes, kan ontken dat ons daaglikse stryd voer nie. 'n Stryd om net te oorleef, 'n stryd om ons finansies te laat klop, 'n stryd om die versoekinge van elke dag te weerstaan en veel meer. En so kan elkeen van ons geliefdes daarby ook iets voeg. In die katekismes word daar ook van 'n verdere stryd gepraat in Sondag 52, vraag 102:27. Die wêreld, die Satan en my sondige natuur, die eie ek, dra daartoe by dat elkeen van ons daagliks stryd en konflik beleef en ervaar. Ons kan inderdaad sê dat hierdie stryd so oud soos die wêreld is, die stryd wat Adam en Eva beleef het. En as ons hierdie gedeeltes vanaand in Efesiërs 6 en Openbaring 2 saamgelees het, dan hoor ons ook van 'n gemeente se wel en wee oor 'n tydperk van 30 tot 40 jaar, en ons kyk hoe die Here daarin vir hulle elkeen gelei het. Rietvallei, geliefde broeder en suster, is volgende week 33 jaar oud. 'n Groot belewenis van ons Here se genade en liefde. As ons weer dink oor die stryd wat ons elkeen voer, dan wil ek vanaand ook my eie belewenis daarby sit, en dit mag iets wees wat ander nie eers ken nie. Dit mag 'n stryd wees wat ek nie eers oor wil praat nie, iets wat my so seer maak dat ek letterlik nie daaraan wil dink nie. In Openbaring lees ons van ons Here Jesus Christus wat sy kerk besoek en by elke gemeente tot op die been vir hulle aandui wat daar aan gebeure is en hoe hulle verder moet lewe. Die Here kom en hy vlek alles oop, en dan kom ons agter, hy gee aan elke gemeente en daarom aan elkeen van ons ook gawes, maar hy vra ook daarvan rekenskap. Ons kan vanaand sê dat die Here deur sy Gees by Rietvallei
op besoek is. Ons kan dit nog nader trek, ja, vanaand nou, hier in my huis, of daar waar ek my nou bevind, op 'n plek van versorging, of daar waar ek nou besig is, kom die Here en sê, ek bring 'n besoek aan jou. Nog dieper kom die Here vanaand in ons harte kyk. En dan wil ons hoor, wat word van ons getuig. As die Here my wel en wee, my lewe in oënskou neem, as die Here kyk na die omstandighede waarin ek my nou bevind, dan wil ons elkeen vra, maar wat is dit waarmee ons besig is? Kom ons gaan vir 'n oomblikie, geliefdes, net terug na Efesiërs 6, en dan vra ons wat die agtergrond van daardie gemeente was. Hulle het in 'n tydperk van 40 jaar verskillende uiterstes belewe. In die jaar 60 na Christus skryf Paulus 'n brief vanuit die gevangenis aan hierdie gemeente waarvan ons vanaand saam gelees het. Met sy 3de sendingreis besoek hy Efese, en dan lees ons in Handelinge 19 van 'n oproer wat in daardie stad opgevlam het nadat Paulus die werk van ons Here Jesus Christus verkondig het. Dit lei tot 'n geweldige oplewing, maar ook 'n vervolging en 'n stilmaak van die kerk van ons Here in daardie tyd. En dan, in 90 jaar na Christus, lees ons in die visioen wat Johannes gesien het van Jesus wat sy kerke besoek. Kom ons gaan kyk 'n bietjie hoe dit in Efese gelyk het. Het was 'n natuurlike hawe, 'n groot handelsentrum, 'n dorp, stad met 'n goeie infrastruktuur. Artemis en Diana, vreemde invloede van die afgode, was in daardie stad wel bekend. Die Christene was al 'n tweede generasie Christene en het Christus en sy werke geken. Die gemeente is op daardie stadium so ongeveer 30 jaar oud. Op die oog af lyk alles kerngesond en lyk dit of alles in orde daar is. In Handelinge 19 word daar getuig van dit wat in daardie gemeente is, en dan lees ons van die goeie onderrig wat deur Paulus se werk daar gegee is. Daar word selfs geskrywe dat die Heilige Gees op die lidmate gekom het, dat daar wonderwerke gedoen is, dat bose geeste uitgedryf is. Maar dan lees ons ook van towerkunste, van towerpraktyke. Ons lees ook van die teenkanting en die teenstand teen die kerk van 'n ene Demetrius, 'n vakman wat Openbaringe ook later bekend geword het as iemand wat mense opgelei het, kunswerke voorberei het in diens van die afgode. Die aanslag van die bose geeste het nie opgehou nie, en dan was daar 'n klompie mense wat sogenaamd in die naam van die Here opgetree het. Moontlik het Paulus al hierdie gedagtes verreken met sy omsendskrywe in Efesiërs al. Daar sien ons dat hy waarsku teen bose geeste wat in die lug is. Die aktiwiteite en die aanvalle van hulle neem daagliks toe. Ons het aan die begin gesê, ons beleef 'n stryd, en net jy sal vanaand jou omstandighede ken, net jy sal weet hoe swaar en hoe moeilik dit vanaand in jou lewe sal wees, en daarom, hoe troosvol is dit nie, dat Christus gekom het om die bose te oorwin. In die begin van Efesiërs het ons gelees dat God hom as hoof bo alles aangestel het, dat Christus daarom reeds die oorwinning behaal het, en hier in hoofstuk 6 van Efesiërs vir ons sulke pragtige riglyne gee oor wat hy wil hê ons elkeen moet lewe. In die begin van hierdie brief aan die gemeentes in Efese en ander plekke waar dit voorgelees is, word vertel van die groot werke van God. Hoe hy ons uitverkies het, hoe hy ons gered het, hoe hy ons bewaar het, hoe hy ons elkeen in Christus deel maak van sy liggaam en ons daarom sal bewaar. Maar nou ken die Here ook ons stryd. Nou weet die Here ook van dit wat op ons pad mag kom. Nou weet die Here ook van die aanvegtinge en begin daarom die 10de vers van hoofstuk 6 met pragtige, praktiese raad. Soek julle krag in die Here. En daarna, amper op dieselfde lyn, trek die wapenrusting aan wat die Here aan ons
gee. Om dit te verstaan, moet ons geliefde broeder en suster vir 'n oombliekie ook kyk na die aanslag van vandag. Hoe lyk die wêreld waar ons lewe? Die aanslag van die wêreld, die Satan en my eie sondige natuur bly 'n realiteit. In Handelinge 19 was daar al reeds bose geeste en towery wat Christus se evangelie wou verdring en hom verwerp. In Openbaring 2 lees ons van die leuenaars en die aanvalle van die Nikolaïte. Voeg daarby die spervuur waar die kerk vanaand in staan as daar dinge op ons pad kom. Dit voel asof soveel dinge meewerk dat ons lamp ook nie meer kan skyn nie. Dit was die situasie in Efese. Maar kom ons kyk, hoe lyk dit in Rietvallei? Volgende week is ons 33 jaar oud. Ons is tot 'n mate invloedryk op sekere plekke en op sekere terreine. Ons skiet ook tekort op ander plekke. Maar by alles kan ons vanaand inderdaad sê, Here, dankie dat ons geseënd is met gawes, dat hier finansiële middele is, dat lidmate talente het wat hulle kan gebruik en dat ons deur u genade sover nog in staat is om alles, die strukture, die versorging in stand te hou. Op die oog af kan ons sê, dit lyk alles gesond. Maar nou kom Openbaring 2 en vra, hoe lyk ons vir Christus? As die Here vanaand in hierdie gemeente, in ons huise en in ons harte instap, hoe lyk dit wat hy van ons sien? In Openbaring 2 word daar 'n baie sterk, streng maatstaf gebruik. Al die briewe aan die 7 gemeentes wat in Asië was, het min of meer dieselfde lyn. Die Here openbaar hom as alwetende, daarna lewer hy kritiek oor dit wat hy in elke gemeente sien. Hy rig 'n waarskuwing om vir hulle te sê, hier is die pad waar julle moet loop en waar ek wil hê julle moet wandel. Hulle word vermaan en dan sluit dit af met 'n belofte van versorging, van bewaring van die Here wat sy kerk vashou en dra. Daarom beteken die beelde wat in Openbaring gebruik word, wanneer na die kerk verwys word as 'n lamp, dat die Here ons ook hier geplaas het om lig uit te dra. Dat die Here vir elkeen van ons, daar waar ek is en dit waarmee ek besig is, 'n lig gemaak het om te skyn en vir 'n wêreld te sê, so lyk die Here. Hoofstuk 1 in Openbaring vertel wat alles verder gebeur. Hoofstuk 2 kom 'n bietjie nader as elke gemeente beoordeel word. En dan weet ons dat as die Here vanaand hier in ons gemeente en in my huis sou instap, wat beleef en ervaar hy? 'n Dringende oproep dat die lamp wat nie reg skyn nie verwyder sal word, dat dit weggegooi sal word. Maar let eers op die troostvolle begin. Die Here sê, ek hou die 7 sterre, die 7 lampe, die 7 gemeentes in my hand vas. Dit beteken onmiddellik dat die Here vir ons sê, my kerk is kosbaar. Dit sê vir my, die Here is by ons lot betrokke. Die Here weet van dit wat ons aanpak. Die Here is vir ons daar om sy kerk te bewaar, te lei en te beskerm. Dit is hoe lief die Here ons elkeen het. Dit is wat die Here in die eerste plek raak sien, maar dan bring dit vir ons toegepas 'n bepaalde verantwoordelikheid. Soos wat 'n lamp lig gee, soos wat 'n lamp die plek verhelder, soos wat 'n lig wat ek in die verte sien skyn vir my hoop gee dat ek 'n bestemming sal bereik, sê die Here, moet julle ook leef en doen. Hy merk in Efese hulle onvermoeide arbeid en hulle lydsaamheid op. Hy merk dit in die fynste detail op. Hy kry 'n indruk van hierdie gemeente dat hulle meelewend is, dat hulle aktief is. Ja, 'n baie mooi getuienis. Pragtig Efese. Die Here Jesus Christus besoek julle en sien mooi dinge raak. Hulle ontvang lof letterlik op elke gebied. Volgenswaardig 'n modelgemeente. Kom ons doen ook so. En dan net in die volgende versie die maar. Die gemeente wat die meeste lof van al die gemeentes
ontvang, word ook die hardste beoordeel en veroordeel. Hulle het in die spervuur van die Satanse aanslag gekom. Dit veroorsaak dat daar by hulle liefde ontbreek. Ons mag soveel dinge hê, ons mag soveel dinge in stand hou en in plek hê, maar het ons vir Christus nog lief soos aan die begin? Ons koel af as daar soveel dinge op ons pad kom. Ons raak moeg en afgemat. Daar is al hoe minder ywer vir God en sy koninkryk en die dienswerk. Daar is dikwels net pligpleging en dinge wat ons nakom en nie sprake van daardie lewende verhouding waarin Christus my Here is nie. In Efese het dit ontbreek. Kom ons bepaal ons gesindheid. Hoe lief het ons vir God, Christus en die Heilige Gees? Hoe lief het ek my naaste? Hoe leef ek dit uit? Hoe tree ek op teenoor ander? Ja, 'n harde vraag, 'n moeilike vraag, 'n vraag wat te maak het met die stryd en die aanslag wat ook in my lewe na vore kom. En dan is dit juist daar, sodat die Here my kan toets en vir my kan vra, waarmee is jy besig? Wat doen jy elke dag? Die Here sien die agteruitgang daar in Efese. Hy waarsku hulle dat hy die lamp sal verwyder, maar genadiglik genoeg bring die Here ook 'n plan en 'n oplossing. Dink hoe ver jy al agteruit gegaan het. Kry 'n sondebesef. Kyk vanaand in die stilte van jou binnekamer, saam met jou geliefdes, in jou hart in en bepaal hoe vurig is die liefde vir God en sy koninkryk. Daarna sê die Here, bekeer julle. Dit beteken, verander jou hart en jou ingesteldheid, sodat jy weer vir my kan lief hê, soos dit aan die begin was. Moet nie jou eerste liefde verlaat nie. Leef weer soos dit in die begin was. Paulus belig dit vanuit 'n ander hoek in Efesiërs hoofstuk 6. Hy, terwyl hy in die gevangenis was by meer as een geleentheid, het ook die optrede van die soldate gesien en daarom gebruik hy hierdie beeld van 'n soldaat se wapenrusting om vir ons ook te sê hoe ons gereed moet maak. As Christus vir my sê, bekeer jou, bely jou sonde, draai terug na my toe, dan help Efesiërs 6 vir ons op 'n pragtige, praktiese manier om daaraan aandag te gee. Die aanslag, geliefde broeder en suster, wat op ons pad kom, is letterlik op ons kop, ons gedagtes, ons hart, van agter, van alle kante, en daarom die volle wapenrusting. Ek kan nie maar net 'n swaard vashou nie, ek het 'n skild nodig, ek moet die gordel vastrek, ek moet die skoene aantrek, ek moet naby die Here lewe. Daarom moet ons Efesiërs 6 se wapenrusting nie vergeestelik nie, maar moet ons dit letterlik neem, soos dit daar geskrywe is, en dit gebruik, soos dit vir ons gegee word. Die belangrikste, wat daar gesê word in vers 10, soek jou krag by die Here. Die krag wat in Christus openbaar is, die krag wat reeds vir ons sê, hy het oorwin, en daarom geen ander plek nie, alleen maar net by die Here. Trek die wapenrusting aan, as 'n tweede deel wat daarmee saamgaan, en dan in die derde plek sluit Paulus dit af, kom ons bid vir mekaar, kom ons slaan op mekaar se lewe ag. Hoe gaan ons dit in die praktyk regkry? Ons gaan onmiddellik beoordeel waarmee ek besig is. Ons gaan, as die Here ook hier 'n opname gedoen het van die dinge in my lewe, dit ook bidend oorweeg, dit voor sy voete neerlê en vir hom vra, Here, bewaar my en lei my in hierdie tyd. Ons hoor die dringendheid van ons Here se stem wat sê, ek kyk na alles wat julle doen. God weet vanaand waarmee ek besig is. Hy weet ook wat ek nalat. Hy weet ook dat ek sekere dinge nie nakom nie, maar dan slaan hy ons nie plat nie. Hy sê in daardie gemeente in Efese, waar dit so in 'n groot mate skeef geloop het, ek is steeds by julle. Hy verafskiet die werke van die Nikolaïte wat afgodsoffers gebring het, wat in wese maar net gesê het, ons verloon en verlaat alles
wat dui op die verlossing van Christus en ons stap ons eie pad. Daar is ander Nikolaïte en ander dinge wat ons vandag van koers dwing en van stryd teen ons aansê, en dan sê die Here, soek julle krag in my, trek die wapenrusting aan, bid gedurig vir mekaar. Die Nikolaïte kon vir die mense daar afgodsoffervleis aanbied, maar Christus sê, vir julle wat oorwin, wat in hierdie stryd deur my genade staande bly, is daar die vrug in die paradys. Die wêreld se stryd gaan vir ons sê, daar is soveel dinge om te geniet. Hier is vir julle vermaak en plesier. In hierdie stryd gee maar toe, maar dan sê die Here, nee, ek skenk aan jou die ewige lewe. Geliefde broer en suster, as God vanaand vir Christus in sy gemeente uitstuur om dit wat ons doen te ondersoek, wat sien hy by ons? As die Here vanaand in my huis en in my hart instap, hoe sal hy ons beoordeel? Amen. Geliefdes, kom ons sing nou saam van Skrifruiming 15:2, daarvan verse 1 en 3. Skrifruiming 15:2, vers 1 en 3, waarna ons saam bid. Onse troue Vader, dankie dat U ook in hierdie wêreld wat ontaard het, en in die lustige aanslae en die versoekinge wat dikwels op ons pad kom, ons steeds staande hou, dat U liefde vir ons nooit laat vervlou het nie, maar dat U in en deur alles, Here, ons steeds so bewaar en so beskerm, dat ons U ewig sal loof en prys. Ons dankie vir U bemoeienis, Here. Ons dankie vir die gawes en die guns en die liefde waarmee U ons toevou elke oomblik en elke nag. Bewaar ons en verkoop ons om Jesus Christus naam. Amen. Ons offergawes vanaand, geliefdes, U kan dit ook op die webblad en inligtingstukke kontroleer onder die erediens vir barmhartigheid en by die deure vir die bediening van ons jeug in Londen. 'n eenmalige kollekte by die deure dan vir die bediening in Londen jeug en onder die erediens vir ons diakens waaruit die bystand ook vir ons barmhartigheidsgevalle hanteer word. Ons wens julle elkeen 'n baie geseënde week toe en ons nooi elkeen om weer te skakel as daar enige iets nodig is om ons daarin ook te verwittig sodat ons met mekaar kan saamleef en met mekaar kan deel. Kom ons sing nou ten slotte saam, geliefdes, van lied 588, al 3 die verse. Vers 1, 2 en 3, lied 588.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees elke dag en elke oomblik by julle wees en bly. Amen.